Was ek nou besig om my fiets bietjie te fix. Die ander een het klaar nou 'n nuwe assie gebou en gesit. Ja, so lyk die ou assie. As julle kan sien. So lyk die ou assie. Bietjie, what the hell. Sorry, daar is 'n blaar. Die ou as wat ek uitgehaal het. Feitelik hoekom ek hom uitgehaal het, die goedjies is net om te kak. Nuwe schuit gekoop. Nuwe chips gekoop wat die as 'n bietjie lank is. Hierdie ding vir die bietjie laat ek maak my bietjie moeg met die assies. En kort is ja, lyk nou as die kort nog. Okay. Ja, dis 'n bietjie besig om chips, assies en shit te replace op die 29 van my awesome fiets. Ja, maar hy staan op die actually quite net langs jou jy maar net wees bietjie waar my fiets staan. Sonnewiele in die lig. Dankie vir my service stand. It's awesome stand there because I help me even tot om my foon vas te hou. Dankzij aan Rand Cycle en Superstore van Mokopani het ek hierdie service stand gekry. As nie vir hulle was nie, wonder wat sou gemaak het. Okay, sure, hy's 'n bietjie laat by die werk. Ja, ek kan my party maar nie baie mooi sien nie, maar mag ek nie self nie. Ek gaan 'n bietjie pause sit, so soos julle is, okay, ek is nou weer terug. Ek het 'n bietjie my kamera bietjie op pause gehad. Awesome long valve. Ek like nie van kortetjies nie, ons like van langes. Nou hierdie voorwiel van my, ek is nou besig nou met die voorwiel as gevolg van wat ek nou wil doen met die voorwiel. Hy gaan 'n nuwe chip kry. Hy gaan die nuwe as kry. Julle kan sien. Sure, ek gaan seker 90% van daai goed nie gebruik nie. Because ek gaan van die goed wat in die ander fiets inbou in die ding in. En dit van die as van die release as af inbou in hierdie ding in. En dan gaan ek hom inbou in my voorwiel in en voilà, dan is 100% reg. So dis my doel vir die dag. Ek hoop ek kry vandag klaar alles reg. Ek sal kyk wat ek kan doen. En tegnies wys dit nie vir julle alles wat ek doen nie. Maar ons probeer. Dankie. Okay, my wiele is op hierdie oomblik is hy daar nou heeltemal pap tussen pap. Ek kan die tire basically remove. So wat ek eintlik doen is ja. Voilà. Laat die chipie af, die tyretjie af. Okay, mooi. Ek kom maar eers daar neer. Hy is nou nie vir my so belangrik nie. Hierdie chip keer niks, maar as gevolg van ek vervang voor en agter gelyktydig. Soos julle sien, chip keer niks nie. Is ek 'n bietjie paperig. Chip keer niks nie, wel verkeer boggeron nie. Nie eens 'n patch op hom nie, niks nie. Maar ek haal hom uit. Dis 'n spare. In case as my fiets weer my lig uitgee. Dan is ek dalk nie anders op. Okay, ek gooi hom nou eers agter op my. Ja, ja, so by the way. Guess what? Ek weet nie, ek dink baie mense het hom al gesien. My driewiel. Maar daar's my 29 se voorwiel, agterwiel feitelik. Maar ja. Was lekker. Ek speel lekker met hierdie tegnies met my bicycle funksies. O ja. Soos julle weet, ek het 'n oulike dingetjie gekoop vir my. En dan saam met 'n pomp gekry. Ons 'n dingetjie. Kan my pomp hierdie dun welfies kan ek met 'n aircompressor. Awesome.